Ja, ek het gister gesê dis as gevolg van onkunde dat ons skade ly. En wat ek daardeur sê is omrede daar soveel verskillende opinies is en ons het nie verstaan nie, ons het nooit geleer nie en ons sit met ou programme van wat vir ons die teenoorgestelde gesê het en dat en God in 'n ander lig gestel het, sukkel ons. En dis hoekom die mense nie oor wil gesels met mekaar nie en voel hulle bedreig as iemand net 'n ander opinie het en verskil. Maar ek sê weer, weet jy hoe meer ons daarmee gaan besig hou, jy moet vat op die oomblik wat jou pas, maar meet alles aan onvoorwaardelike liefde. En hoe meer ons in hierdie goed gaan stap, gaan ons van heerlikheid tot heerlikheid groei. Ons gaan goed uitdagings beter kan hanteer. Daar's uitdagings wat ons gaan kan verhoed. Hoe meer ons die kennis het van wat is ons verantwoordelikheid, wat is ons potensiaal, en dis wat die excitement maak van hierdie journey. En as ons ophou mekaar veg en beklei, kom ons soek daai eenheid van die Christ within.